Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, die evangelie aan die hele wêreld. En hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Matteus hoofstuk 24 vers 14. Nie net op die geordende leraar rus die verantwoordelikheid om uit te gaan om hierdie opdrag te vervul nie. Elkeen wat Christus aangeneem het, word geroep om te werk vir die redding van sy medemens. En die Gees in die bruid sê kom, en laat hom wat hoor sê kom. Openbaring hoofstuk 22 vers 17. Die opdrag om hierdie uitnodiging te gee, sluit die hele kerk in. Elkeen wat die uitnodiging gehoor het, moet die boodskap van heuwel en dal herhaal en sê, kom. Dit is 'n noodlottige fout om te veronderstel dat die werk van sielredding alleen van die predikant afhang. Die nederige, toegewyde gelowige, op wie die meester van die wingerd 'n las vir siele plaas, moet bemoedig word deur die manne op wie die Here groter verantwoordelikhede opgelê het. Diegene wat as leiers in die kerk van God staan, moet besef dat die Verlosser se opdrag gegee word aan almal wat in sy naam glo. God sal baie in sy wingerd uitstuur wat nie deur die oplegging van hande aan die bediening toegewy is nie. Honderde, ja duisende, wat die boodskap van verlossing gehoor het, is steeds luiaards op die markplein, terwyl hulle dalk besig sou wees met een of ander aktiewe diens. Aan hulle sê Christus, wat staan julle hier die hele dag ledig? En hy voeg by, gaan julle ook in die wingerd. Matteus hoofstuk 20 vers 6 en 7. Waarom reageer baie meer nie op die oproep nie? Is dit omdat hulle dink hulle is verskoon omdat hulle nie in die kansel staan nie? Laat hulle verstaan dat daar 'n groot werk buite die kansel gedoen moet word, deur duisende toegewyde leke. Lank het God gewag dat die gees van diens besit neem van die hele kerk, sodat elkeen vir hom sal werk volgens sy vermoë. Wanneer die lede van die kerk van God hul aangewese werk in die behoeftige lande tuis en in die buiteland doen, ter vervulling van die evangelie opdrag, sal die hele wêreld binnekort gewaarsku word en die Here Jesus sal na hierdie aarde terugkeer met krag en groot heerlikheid.